Dink juffrou is wel om the TikTok in die klas en daar nie net TikTok nie, but phones of sê maar TikTok. Maar phones en om te smart maak. Om kon Ja, my skool, ek het dit net saggies gedoen en toe sien my skoolhoof dit, maar ek het gesê hy hou daarvan. So ek's baie dankbaar dat hy daarvan hou dat ek kan aanhou met dit doen. Want ek wys mos nou nie die kinders nie, maar ek weet ook daar's skole wat soos glad nie van dit hou nie. Daar So ek weet nie eintlik hoe my ding werk is. Ek sal net sê, okay, ons gaan gou vinnig 'n video maak. Vat jou gou die foon en dan gaan die klas aan. En die leerder maak die video en ek sit die foon neer. In daai geval sal ek sê is okay. Maar ek weet nie of die onderwyser nou dit gaan maak, gaan edit in die klas. En maar onderwysers lyk my gaan net skool toe om te gaan TikTok. Ek dink TikTok is goed as jy dit gebruik om vir ander mense te inspireer. Inspire. Maar ek dink as jy dit gebruik om videoetjies te maak en so dansvideo's en so in klastyd, dan leer die kinders niks daaruit nie. As jy iemand kry wat dit afneem waar jy 'n goeie les aanbied, waar die kinders iets leer, dan kan dit Dan all for it. True, ja, true. As